Just Ginger, what it means, what he means. My naam Johan de Tooy, saam met Marlene Naude in die ateljee, en ons is baie bevoorreg om 'n gas by ons te hê, Moise Tron van Chat Cellular The Park. Baie welkom by Mielie FM. Nou sê dankie julle, baie lekker om hier te wees. Marlene, nou natuurlik Chat Cellular, enige dienste wat jy nodig het, ek dink omtrent in die selfoonbedryf, dit gaan sien jy voor vir Moise. Moise, vertel ons 'n bietjie, waar is julle? The Park, almal ken The Park, maar net om hulle 'n bietjie betere idee te gee. Ja, kyk, ek dink baie mense raak door mekaar ook met twee winkels in Langenhoven Park, maar ons is geleë by The Park Center Langenhoven Park. Dis daar langs die Spar en die Woolies sentrum. Ja, daar by die Woolies, né? Daar by die Spur, die lekker Spur vir die kinders. Ja, so julle, ja, wil jy net vir ons bietjie vertel bietjie van jou en julle besigheid in? Kyk, ons het nou, my pa het hierdie besigheid begin in, of die pad saam Vodacom begin stap, of eintlik maar saam Chats in 1995. So, jo. Dis ook die jaar dat ek gebore is, en ons het nou om die 9 Oktober is ons nou by 'n konferensie wat my pa hulle ook gevier word vir 30 jaar wat hulle nou by Vodacom is. En dis omtrent 'n legacy, nee? Ja nee, so 30 jaar is al lank, en die een foto wat ons gehad het is nou waar hulle my as 'n paar babatjie in die arms vashou, en vandag run ek die shop so. Ja, en jy het 'n pasgebore babatjie van jou eie nou, nee? Ja. Ja, so ek wil net gou by jou hoor ook, wat se tipe dienste lewer julle nou daar? Wat kan die kliënt verwag as hulle nou daar instap? Kyk, enige kliënt, of jy nou by Vodacom is of nie by Vodacom is nie, ons kan jou either help om met jou Vodacom, dit wat jy nou huidiglik by Vodacom het, produkte, dienste en so aan, kan ons jou mee help. Opgraderingkies van jou kontrak, nuwe kontrakte aansluit, as jy data nodig het by jou huis, kan ons daarmee help. Maar ons is nie net daar vir die upgrades en daai goeders ook nie. Kyk, as jy 'n probleem het met Vodacom of enigiets wat Vodacom behels, dan gaan ons jou definitief kan help daarmee, of jy op die regte pad sit om dit vir jou uitgesorteer te kry. Ja, so, ons is eintlik daar om die mense te help, sodat hulle die beste kan kry uit Vodacom uit. Nie net daar so om te probeer geld maak nie, so. Ons probeer dit maar vir die mense doen, ja. Ja, want ja, ek is nogal bietjie tegnologies gestremd, so ek pas net altyd my foon aan, so vir my man, so as hy nou nie daar is nie, dan is dit nou lekker om te weet jy kan na 'n winkel toe gaan. Yes, en, ja. Ek weet vir al die ouer mense, ek het hierdie naweek vreeslik gesukkel met my ma se telefoon. Ja. Met, en dit sou nou great gewees het as ons nou net na jou winkel toe gegaan het. Ja, kyk, baie van die keer dink mens daai issues is dalk 'n groot probleem op die foon, of die ouer mense is deesdae geneig om dit so te dink, maar dis eintlik partykeer so vinnig gefiks, as jy inpop, help as jy dalk om 5 minute en dan is jy uit. Ja, en het julle enige specialtjies wat hardloop nou? Kyk, Vodacom het my elke maand hulle specials wat hardloop, gewoonlik hierso van die begin van die maand en dan tot in die begin van die nuwe maand, maar die specials wat die mense die deesdae die meeste na kyk, is 'n data vir huise. So, omdat daar deesdae so wye reeks van selfone is, is daar nie regtig 'n spesifieke special wat ek vir jou kan gee nie, want dit hang af wat se selfoon jy gebruik. Maar almal soek data. So, ja. Vodacom het nou die deesdae, dis hierdie Vodacom Home Internet LTE, wat hulle vir die mense gee, wat in 'n billike prys is, en ook meer as genoeg data dan vir die huishouding. Ja, ek weet vir 'n feit, ons het definitief dit, en ons kan nie daai internet opgebruik nie, dit is, en dit is so bekostigbaar. Ja, so ek wil gou by jou ook hoor, wat maak julle winkel nou 'n bietjie anderste? Kyk, as die normale chats? Dis eintlik 'n baie moeilike vraag om te antwoord, omdat daar so baie Vodacom winkels in Bloemfontein is. Maar as ek so kan kyk, ons is altyd daar vir die mense. Kyk, jy sal baie van die keer kry mens konsultante wat agter die, nou, maar die geldjie anders, ek dink enigiemand is maar so, maar vir ons gaan dit meer oor, hoe kan ons kyk, hoe kan ons die kliënt se probleem tot die beste van ons vermoë oplos. Of wat kan ons vir jou gee wat vir jou die beste gaan werk in jou situasie. So ons like dit om na mense te luister, om presies te hoor wat se penarie hulle sit, of wat is die oplossing wat hulle graag nodig het vir hulle self, en ons probeer altyd, ja, soos die beste van ons vermoë doen tot en met dit toe, ja. Ja, so dit gaan oor die kliënt, dit gaan nie oor, ja, obviously seker maar die geldjie en al die dinge, maar dit gaan spesifiek dan nou oor die kliënt, en ek dink dit is nogal awesome. Dis awesome, definitief, want daar's baie keer wat ek probeer myself verduidelik aan iemand, wat hulle my glad nie verstaan nie, so dit sal lekker wees om daar by jou 'n draai te maak. So julle luisteraars daar buitekant, asseblief, gaan maak 'n draai daar by Moise, by Chats Vodacom The Park. Ja, The Park Center. Ja, The Park Center. Nou, Moise, ons het nou gepraat so van die lug af. Jy weet, almal wil altyd uit Langenhoven Park uit gaan, dorp toe gaan om jou besigheid te gaan doen. Ja. Maar dis nie meer nodig nie. Gemaak 'n draai daar by Moise hulle by Chat Cellular The Park en ek is seker hulle gaan baie vinnig jou probleem vir jou kan uitsorteer. Nee, definitief, en as dit nie 'n probleem is nie, maak ons seker ons gee vir jou wat jy nodig het. Exactly. Moise, nou as die luisteraars julle in die hande kan kry, behalwe nou natuurlik na julle winkel toe gaan by Chat Cellular by The Park, dis by die Spar sentrum. Yes. Waar kan hulle julle in die hande kry? Kyk, ons het op die oomblik ons het 'n telefoonlyn waarop ons hande kan kry, is 051 446 0776. Ons het nou nie 'n webtuiste nie, maar ons het wel 'n lang Facebookblad, Vodacom Chat Langenhoven Park. So dis waar ons nou op die huidige oomblik in die hande kan kry. Ek kan net nie in my WhatsApp nommer van die winkel uit my kop uit onthou nou nie. Maar julle kan met liefde asseblief op ons Facebookblad gaan kyk. Hy is definitief daar. Yes, kyk net gou vir ons weer daai nommer so bietjie stadiger deur. Is 051 446 0776. Dis Moise Tron van Chat Cellular The Park. Gemaak 'n draai en laat hulle jou probleme vir jou op die selfoon uitsorteer. Moise, baie dankie dat jy 'n draai gemaak het hier by Mielie FM en baie welkom by die Mielie familie. Dis reg, baie lekker om hier te gewees het. Julle maak dit vir my verskriklik great. Ja, dankie Moise. Hoor, julle moet 'n lekker dag hê. Dieselfde vir julle. As ons gaan aan met die musiek hier op Mielie FM.